Asa Amaka asa Nanjing ha kwe na kwa ha Nanjing ha kwe na kwa ha Amaka asa Amaka asa Nanjing ha kwe na kwa ha Nanjing ha kwe na kwa ha Amaka asa Amaka asa Nanjing ha kwe na kwa ha Nanjing ha kwe na. Kyk vir Jan van der Westhuizen, 'n jong seun van Afrika. Hy het seuns en dogters hier gelos. En vandag kan jy opkyk met hom. Van hy was 'n yweraar om sy medisyne sterk vorentoe te bring, sterk voor te hou en almal te oortuig wat medisyne kan doen. Ek wil net dit noem dat ek is 'n kind van die veld. En ek hou baie om van my natuur. Van dit gee my baie om baie dinge te doen in die kultuur. Hy het myself as 'n kind geleer hoe om plante te gaan haal in die veld, hoe om kos ook gaan haal in die veld en hoe om hulle gaar te maak. Hierdie is die seerste punt in my lewe in 1978. Kyk ek na 'n video waar my tradisionele leier op die grond op sy kniekoppe sit terwyl hy koege uithaal. Toe kom een van Muur se inwoners en hy sê hom, jy's op my grond. Toe gooi David die grond so in die lug. En hy sê, die Boesman is grond. Die Boesman is stof. Sit ek en my broers in Upington, sit ek kyk ons om in Rooibrechtstraat nommer 2. Toe besluit ek, hierdie ou Boesman wil ek loop uitvind wie is hy. Maar ek meen, daar was niks tekorte in die Kalahari wat daar is nog so kom brood iets wat jy eet. En wat vir my die mooiste van die saak is, daar is soveel medisyne in die veld. Jy het die kliniek nodig gehad. Jy is by die klinieke, jy is by die dokters. Ons kry die dokters medisyne in die veld. Ons kry die gifgoed se veld medisyne in die veld. As 'n gifding jou byt, jy is nie bang vir 'n gifding, want die medisyne is daar. Ons ou mense het net weet presies wat se dingetjie moet jy nou vinnig gesny word en 'n poeiertjie wat jy gemaak word, daarin gesit word, of hy wat jou nou met dan sommer net vinnig afgetrek en hy jy wil drink hom so lekker. En dit was ons bevrediging geweest. Daar was iets niks wat ons bang geweest het van nie. In die veldie, want ons het alles. Die prosedures of reëls wat vanaf die plante se oes, dit is reëls en prosedures wat van baie duisende jare voordat ons gebore was, wat gevolg was deur ons voorgrootouers en oudstes. Dit is die wyse waarby hulle plante aangekweek het wanneer hulle dit aankweek of aan oes wanneer hulle dit oes, dat die plant altyd die son se voorkeur geniet wanneer ons werk met plante en dat ons die plant se son kan geniet van die aardskeide kant. Ek werk met medisinale plante. En die rede hoekom ek lief is om met medisinale plante te werk, is omdat plante 'n kennis is wat nooit uitgesterf het nie. Dit is kennis wat ons mee groot geword het. En dit is ons manier van gesond lewe. En ek staan nou vandag hierso tussen verskillende plante wat ek geleer het en wat ek mee groot geword het. So daar is twee verskillende maniere van kennisse wat ek het of wat oorgedra is in my, die oorgedragte kennis en die wat ek mee groot geword het. En dis hoe ons mense, die San-mense soos hulle dit vandag noem, ek is gewoond aan die woord Boesman. So dis hoe ons Boesmans, ons mense, ons is bietjie vandag 'n bietjie geverbaster, maar die kennis is nie geverbasterd nie. So dis waar ons grootjies gebegin het om die kennis oor te dra. Die duiker is die man van Gamaku, hy los nie Gamaku nie. Hoe gesond is 'n duiker se pens? Jy eet sy vleis, maar sy pens moet hom nie vir hond sien nie. Moet hom ook nie uitskud nie man, nie uitwas nie. Moenie water by hom gebruik nie. Vat hom, sny hom mooi in stukke en gooi hom in die pot laat die kook. Daai sop is medisyne. Die ou siek kindjie hier met die ou griepietjies, hierdie masels goeders. Daai medisyne water is die medisyne daai. Hy maak hy kind gesond. En die plant se naam ken ons almal as Gamagu. Sy biologiese naam is duiwelsklou. En die plant, dis hy wat so goed is vir gout en vir vrouens se vrugbaar maak. Hy's ook vir bloeddruk goed, die plant. Hy's vir suiker goed. Ons kan hier vir ons, hy's baie goed vir jou vel ook. So ons kan vir ons lekker produkte hier uitmaak in die toekoms. Ons weet nie die pad vorentoe nie, maar ons het vertroue op die Vader. Hy het ons gedra die tyd, so hy sal ons kan die pad verder vat. En ek glo daaraan om saam te staan en saam te praat, saam te bind en saam te werk, kan ons op die eind van die dag 'n volk wees wat die Vader liefhet en die Vader kan dankie sê vir wat die Vader vir ons gedoen het. So is dit vir my, sien ek in die toekoms dat die plante met diere volhoubaar sal gebruik word. Namjin kakwe na kwaga, Namjin kakwe na kwaga, Ouma kaipjing asa, Ouma kaipjing asa, Namjin kakwe na kwaga, Namjin kakwe na kwaga, Ouma kaipjing asa, Ouma kaipjing asa, Namjin kakwe na kwaga, Namjin kakwe na kwaga, Ouma kaipjing asa, Ouma kaipjing asa, Namjin kakwe na kwaga, Namjin kakwe na kwaga, Ouma kaipjing asa, Ouma kaipjing.